Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ons as mens maak altyd foute en dit is so maklik om 'n fout te maak. Partykeer kan ons die fout regstel, partykeer kan ons die fout glad nie regstel nie. Maar een ding is baie baie seker, foute gaan ons definitief maak. En een ding is ook seker, as ons 'n fout maak, dan staan die koning van konings Jesus, dan staan hy nie met 'n sambok reg om ons pak slaag te gee nie. Hy staan nie net en kyk wanneer ons fout maak en die oomblik wanneer jy oortree, gaan hy jou nou met 'n karwats bykom nie. Hoegenaamd nie, want hy is 'n God van liefde. En as ons foute maak, dan kom hierdie koning van koning, dan help hy ons, dan maak ons dit reg. En as dit iets is waaroor ons geoortree het, wat ons vergifnis moet vra, as ons bely, sê die woord, hy is getrou en regverdig om ons sonde te vergewe, en dan vergewe hy, en ons gaan net aan. Die koning van konings, hy is maar altyd maar net daar. En hy die woede, hy raak nie kwaad vir ons nie, want hy is ons Vader, hy is ons koning, hy gee om vir ons. Selfs my kinders, as hulle fout maak, en hulle kom en hulle sê, "Dad, ons is jammer." Dan sê ek, my kind, moenie worry nie. Die oomblik wanneer ek hoor hulle het berou en hulle vra 'n verskoning of vergifnis, dan wie is ek om vir hulle nee te sê? So doen ons Hemelse Vader ook. As jy fout maak, my liewe vriend, Jesus sal vergewe. Hy sal skoon was. Hy sal jou optel. Hy sal verander daar waar dit nodig is. Hierdie grote koning. So foute, ja, ons gaan foute maak, maar daar is vergifnis van die koning van konings. Herlewingsgroete.